Ek groet jou in die wonderlike naam van die Here Jesus. Ons gaan lees vandag uit Nehemia hoofstuk 9 vers 28. Elke keer as u volk hulp vra, het u maar weer na hulle geluister. U het hulle keer op keer vrygemaak omdat u so baie vir hulle omgee. Hierdie was weer een geval waar die volk van die Here nie die Here baie mooi gedien het nie. Maar hy sê elke keer as hulle roep, dan antwoord die Here maar weer. Hoekom? Wat is die rede? Omdat u so baie vir hulle omgee. Weet jy dat hy vir jou omgee? Weet jy dat hy gee soveel om, dat selfs die hare op jou hoof genommer is? Hy gee om. Een tekst wat daar weer inskakel, Nehemia 9 vers 31. Maar, omdat u meegevoel met hulle het, het u hulle nie heeltemal uitgeroei of verwerp nie. U is een God wat liefdevol is en wat baie genade het. Ek wil hê, jy moet nie die leuns van die duivel glo, dat God nie omgee nie, dat God nie van jou weet, tussen al hierdie biljoene mense op aarde nie. Nee, hy gee om. Hierdie twee woorde staan vir my uit. Omgee en meegevoel. Meegevoel beteken hy ervaar en hy voel en hy beleef. Precies wat jy beleef, hartseer, skuldgevoel, so meer, hy gee om. Hebreërs 4:15 sê dit ook so mooi, hierdie hoë priester van ons, kan ten volle met ons, in ons swakhede, saam voel. Want, hy moes precies dieselfde versoekings, as ons trotseer. So, hy het meegevoel met jou, maar hy gee ook om. En daar die twee acties van God sal jou help om in die hemel te kom. Kom ek bid vir jou. Vader, baie dankie dat u omgee. Baie dankie dat u meegevoel het. Dankie dat u in hierdie oomblikke, Here, saam met ons meegevoel en vir ons omgee het. Ek wy hierdie kosbare mens aan u toe, Here, in Jesus se naam. Amen. God seën jou, God gaan met jou, God dra jou.